sing. Kom ons sing dit hartlik saam. Majesteit, glansryke heerlikheid, ons wil Jesus, die koning hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, van waar ons woon, tot by sy troon, wil ons omprys. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Heere ons God. Majesteit, heilige heerlikheid, hy het gesterf, ons heil verwerf, hy het doorwerf. Majesteit, glansryke heerlikheid, ons wil Jesus, die koning hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, van waar ons woon, tot by sy troon, wil ons omprys. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Heere ons heil verwerf, hy het oorwerf. Ek roem die naam, ek wil graag sing, ek wil die eer, die hulde bring, want daar is trouw en liefde by die ek wil voor u almal buig, met my hele hart getuig, van u groot ontferming, genade vir u sterving, ja daar is geen einde aan die liefde nie. My diepste nood bring ek voor u, ek bid tot u, ek vra u Heer, sien my toch raak, genees my grootste seer. Ek wil voor u almag buig, met my hele hart getuig, van die groot ontferming, genade vir die sterfling, ja daar is geen einde aan die liefde nie. Beskerm my teen
sy naam en juig gesaam, waar ook die volk vergader. My lewe bly aan u gewy, o Heer, so vol ontferming, waar ek moet stry, waar ek moet ly, gee altyd u Goeiemôre broers en susters. Baie welkom. Ek wil vir die wat 'n bietjie laat ingekom het net gou weer die eerste skyfie opsit. Maar miskien moet ek net sê baie welkom eers. So ons is baie dankbaar dat julle hier so is vandag. Ek sal nooit weer dit nie waardeer om mense voor my te hê wanneer ek met 'n preek besig is. So dankie dat julle dit vir my betekenisvol maak deur hier te wees. Dankie ook dat julle by ons reëls bly. Julle weet dat 'n deel van ons getuienis is om ook so te leef soos wat die owerhede van ons verwag. So kom ons onthou maar dat ons dit so behou ook, selfs ook na die erediens, moenie saamdrom in die portaal nie, gaan maar uit buitentoe as julle daar wil kuier. En dan kan julle julle afstand handhaaf en dit op 'n billike manier doen. So, ek herinner my net daarin, baie dankie dat ons op julle samenwerking kan staatmaak. Dan, broers, sisters, het julle hopelik die afkondigings by die deure ontvang. En ek vertrou ook dat julle allemaal die tekens van die nagmaal gekry het, 'n broodjie en 'n bietjie wyn. Vrydag toe sê Hennie vir my, miskien moet ons vroeg in die erediens nagmaal gebruik, want die mense het vorige keer toe ons het op die manier gedoen het gesê die broodjies raak droog. Nou Paul het vir my gesê in Potchefstroom maak hulle banksakkies met 'n sappie in en met 'n tennisbeskuitjie in. Dis nog harder as 'n stukkie brood wat uitgedroog het. Alright. So kom ons aanvaar maar dat dit dat hy 'n bietjie gaan uitdroog tot die tyd wat ons die nagmaal gaan gebruik. Dankie dat julle dit ook op so 'n manier aanvaar. Kan ek net gou seker maak, het almal brood gekry? Ja, wys net as daar iemand is wat nie gekry het nie. Daar is iemand, Brampie, as jy net gou kan vat, en mense wat nie wyn gekry het nie, wyn en druiwesap. Alright. Is daar mense daar bo dalk? As ek julle nou nie raak gesien het nie, in die portaal, het dan nie gewys of nie? Is reg, ok. Dankie, Bram. Dan, broers, sisters, sal julle weet dat met elke nagmaalsgeleentheid gebruik ons of het ons 'n geleentheid vir nuwe intrekkers om 'n byeenkoms net na afloop van die erediens by te woon. Gewoonlik gee ons 'n tee en 'n stukkie melktee of so iets daarmee saam. En dan gee ek net sommer so 'n leidende gesprek oor dit wat ons in ons gemeente doen en dit waarvoor ons staan. En ons kan nou nie vandag tee aanbied nie, maar wat ons toe besluit het is ons wil voortgaan met hierdie geleentheid. So as daar van julle is wat nie in die gemeente is en wat nie weet wat in die gemeente aangebied word nie, dan vra ek dat julle het sal oorweeg om direk na afloop van die erediens net in julle plekke te bly. En dan hier in die kerk agter te bly en ek vra so 'n halfuur van julle tyd en dan vertel ek julle net 'n bietjie van ons gemeente, vertel hoe dit werk, wat is daar waar jy betrokke kan raak ensovoorts. So ek vra dat julle asseblief dit sal doen. As daar van julle is wat ou lidmate is en wat nog nooit by so 'n geleentheid was nie en julle wil graag weet waaroor praat ek met die mense, dan is julle ook welkom om agter te bly. Ek gaan julle nie merk nie. Alright. So dankie dat julle dit so sal doen. En dan vir my belydenisklas jong mense, omdat ek by die nuwe intrekkers is, is daar nie klas vandag nie. So moet asseblief nie na my kantoor toe gaan nie. Ek het nou nie iemand in my plek gereël vandag nie. So as julle kan, dan sal ek bly wees as julle volgende week in Sondag na die erediens daar kan wees.
Julle sou op die afkondigings ook gesien het dat die Kersmark een van die dae begin. Nou gewoonlik het ons, dis die een geleentheid in die jaar waar ons regtig seker die grootste presentasie van ons lidmate gebruik. Of het nou is met dienssessies waar jy net sommer 'n bietjie oogie hou dat daar nou nie mense met lang vingers is wat van die produkte neem nie. Of wat ook al dit is, miskien help iets bedien, kos regmaak of wat ook al. As jy enigszins daarby betrokke kan en wil raak, dan wil ons baie graag hê dat jy vir Cecile van der Poel moet skakel. Agter op die afkondigings is haar kontakgegevens, skakel haar asseblief en sy sal vir julle in 'n rigting kanaliseer waar julle sinvol gebruik kan word, ook volgens wat jy voel jou gawes is. Ons herinner ook daaraan dat ons gemeente se webwerf adres verander het, omdat ons 'n nuwe tuiste daarvoor gekry het. Nou ek praat nou van goed wat ek nou niks eintlik van weet nie. Maar al wat ek wil sê is ons gemeente se webwerf adres het verander. Dit was altyd NGK Somers Suidwes, maar dit verander nou na NG Kerk Somers Suidwes. Alles klein lettertjies en een woord. So as jy dit gaan Google, dan behoort jy daarby uit te kom. Al die inligting rondom ons gemeente, Bybelstudies en al so meer is daarop beskikbaar. So besoek asseblief hierdie webtuiste en dan probeer jy om jouself te vergewis van wat hier by ons aangaan. Ek dink dit is so min of meer als. So broers, sisters, ons, voordat ons by die foto en die seën groet kom, bly ons net so sit en dan sing ons nog lied nummer 171, beide die verse, en dan raak ons vir 'n paar oomblikke net lekker stil. Ons gee vir Babette kans om bo by die orgel te kom, en maar raak net rustig voor die Here en dan vra ons dat hy ook hierdie geleentheid sal gebruik om ons aan te raak. En terloops is dit nou half simpel lyk dat die woorde van die liedere so op die een kant is maar om vir Paul hulle te help om wanneer die gemeente die erediens gestroom word om 'n spasie te skep waar hulle ook met 'n kamera so 'n deel van die gemeente daarom te wys op die uitsending. So dit is die sin daarvan. En ja, terloops, julle het gesien, ek het 'n baadjie, nee, so as ek daarvan ontsla raak, is net omdat ek oorverhit is. Sing it weer en weer.
Saam met die psalmskrywer van Psalm 95 wil ons vooroggend sê, kom laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots by wie ons redding vind. Laat ons na hom toe gaan met lof. Laat ons hom toe juig met lofsange, want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Die dieptes van die aarde behoort aan hom. Die kruine van die berge is syne. Die see is syne. Hy het dit gemaak. Sy hande het die land gevorm. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Amen. Broer en sister, die Here groet jou vanoggend. Genade en vrede vir jou van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon. En van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die een wat die eerste uit die dood uit opgestaan het en wat nou heers oor al die konings en die regerders van die aarde. Kom ons antwoord die Here op sy groet met die sing van 'n lied, loflied, lied nummer 219. Laat ons sing van ons verlosser, hy wat wys hoe liefde lyk. So kom ons staan op as ons hier die lied sing. Thank you.
wonderlik om so die naam van die Here groot te maak. Dankie dat julle dit saam met my doen. Ons skriflesing kom vandag uit Joshua hoofstuk 24. So dis in die Ou Testament. Ons weet dat na die vyf boeke van Moses is die eerste volgende boek is Joshua. En dit is so die laaste hoofstuk wat ons eintlik moet saam lees, maar terwyl van die tyd het ek so 'n deeltjie uitgesny. So as jy jou Bybel hier het, kan jy gerus daarin blaai. En dan voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons vra dat so ook die dag wat ons die tekens van Jesus se dood gebruik, dat hy ook die geestelike brood vir ons sal kom breek en vir ons laat verstaan wat hy vir ons verleer vandag. Ons sing beide die verse van lied 253 as gebed. Hemelse Vader, ons bely met hierdie lied dat ons u woord nie kan hoor as u dit nie deur u gees vir ons kom oopbreek en verstaanbaar maak nie. En daarom wil ons in volkome afhanklikheid voor u kom staan, Here, ook vir die geestelike brood wat ons nodig het om van te leef. En bid ons, Here, dat maak die saak waar ons onsself bevind hier in hierdie tyd het gemaak, Here, dat ons verstaan dat ons gemeente baie groter is as hierdie paar mense wat in die kerk gebou saam is. Maar dat ons letterlik oor die wêreld saam is rondom die woord. Ek ken elkeen in ons omstandighede waar ons onsself bevind vandag, Here. En daarom wil ons vra dat u deur u woord en u gees ons elkeen sal vorm tot u eer. Dit vra ons alles in Jesus se naam. Amen. Broers, dis aan die einde van Joshua se lewe. Nou weet julle waar pas Joshua in? Ek hoef nie vir julle te vertel nie, na die volk uit ballingskap uit deur die Here uitgelei is uit Egipte en vir 40 jaar in die woestyn laat swerf het onder leiding van Moses, het Moses uiteindelik voor die inname van die beloofde land gesterf, omdat ook hy ongehoorsaam was op 'n dag en die Here vir hom gesê het, hy sal nie die beloofde land sien nie. En toe moes hy die leisels oorgee aan Joshua, en Joshua was die generaal wat hierdie volk in die beloofde land ingelei het, tussen die See van Galilea en die Dooie See, het hy hulle deur die Jordaan gelei toe hy in vloed was en die Here ook die Jordaan se water laat opdroog het. En stelselmatig oor 'n hele aantal jare het hulle die volke wat in daardie land gebly het verdryf en die Here vir hulle een na die ander oorwinning gegee. In die 30
gevegte waarvan hulle net een nederlaag gelei het en dit toe hulle oorhaastig opgetrek het na die stad Ai. Maar uiteindelik neem hulle die land in en aan die einde van Joshua se lewe, en dit kry ons dan ook so na die einde van Joshua die boek toe, in hoofstuk 21 lees ons dat God die God van aksie is. Dat hy die een is wat vir hulle die oorwinnings gegee het, dat hy die een is wat gedoen het, wat hy aan hulle voorvader eeuwe tevore beloof het. En lees ons in vers 43, die Here het aan Israel die hele land gegee, wat hy met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Hulle het dit in besit geneem en daar gaan woon. Die Here het hulle na alle kante toe rus gegee, soos hy met 'n eed aan hulle beloof het. Jene, lyk my ek het iets uitgesny daar. Nie een van al hulle vyande kon teen hulle stand hou nie. Die Here het al hulle vyande in hulle mag oorgegee. Nie een van al die goeie beloftes wat die Here aan Israel gemaak het, het onvervul gebly nie. Almal is nagekom. God is 'n God van aksie. God is 'n God van sy woord. God is 'n God van sy verbond, wat sy deel van sy ooreenkoms met sy mense nakom. Dit was altyd so en dit sal altyd so wees. Met dit as agtergrond, kom Joshua in die laaste hoofstuk van die boek Joshua en praat hy met die volk, net voordat hy sou sterwe. En ons lees van vers 1 af, hoofstuk 24. Joshua het al die stamme van Israel by mekaar gebring in Sichem. Hy het die leiers van Israel, die hoofde, die regters en die amptenaars geroep en hulle het hulle plekke kom inneem in die teenwoordigheid van God. Toe sê Joshua vir die hele volk, so sê die Here, die God van Israel, lank gelede het julle voorvaders, onder hulle was Tera, vader Abraham, of die vader van Abraham en Nahor. Ander kan die Efraat gewoon en hulle het ander gode gedien. Ek het julle voorvader Abraham, ander kan die Efraat gaan neem en hom die hele Kanaan laat deurgaan. Ek het hom baie nakomelinge gegee. En dan tot vers 12 toe gee hy vir hulle 'n samevatting van hierdie geskiedenis van Abraham se tyd af tot hier waar hulle hulle self nou bevind. So julle kan as julle nou so voelvlug en 'n kompakte beskrywing van hierdie gedeelte wil hê, gaan lees dit gerus self. En dan in vers 13 gaan hy verder. Ek het julle 'n land gegee wat julle nie bewerk het nie. Dis duidelik die Here wat hier praat, nê? Ek het julle 'n land gegee wat julle nie bewerk het nie. Stede wat julle nie gebou het nie, maar wat julle kon gaan woon. Julle eet van wingerde en olyfboorde wat julle nie geplant het nie. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders ander kant die Efraat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het ander kant die Efraat of die gode van die Amoriete in wie se land julle woon. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord, ons dink glad nie daaraan om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Dit is die Here ons God wat ons en ons voorvaders uit Egipte die plek van slawerny gebring het. Hy het daardie groot wonders voor ons oë gedoen en hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het en teen al die volke deur wie sy gebiede ons getrek het. Die Here het al die volke voor ons uit verdryf, die Amoriete wat in die land gewoon het. Ook ons sal die Here dien. Hy is ons God. Maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan nie die Here dien nie. Hy is 'n heilige God.
Hy is 'n God wat onverdeelde trou eis en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Here verlaat en julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het teen julle draai en rampe oor julle bring en 'n end aan julle maak. Die volk het vir Joshua gesê, nee, ons sal die Here dien. Toe sê Joshua vir die volk, julle is self getuies daarvan dat julle gekies het om die Here te dien. En hulle antwoord, ons is. Toe sê Joshua, verwyder dan die vreemde gode tussen julle uit en wy julle heeltemal aan die Here, die God van Israel. En die volk sê vir Joshua, ons sal die Here ons God dien. Ons sal na hom luister. Joshua het daardie dag vir die volke verbond gesluit en vir hulle daar in Sichem voorskrifte en bepalings vasgelê. Ons lees net so ver. So broers en susters, baie van ons gebruik globale positioneringssisteme. Nie waar nie. Jy lyk 'n bietjie gebou. Dis 'n GPS. Alright. Dis 'n gewone GPS. Baie van ons gebruik dit, want meeste van ons het dit sommer op Google Maps op ons selfone. En as ons plekke soek, dan is dit baie maklik om dit te kry. So, dis 'n geweldige groot hulpmiddel. Soms wonder 'n mens, hoe op aarde het ons reg gekom? Met kaarte destyds. Maar daar is 'n groot gevaar aan hierdie globale positioneringssisteem. En dit is dat hy baie keer vir 'n mens 'n bietjie mislei. Of so dink ons. Dalk lê die probleem juist daar sodat ons soms in 'n omgewing kom dat ons sê, nee wat, ek ken mos hierdie omgewing. En dan ignoreer ek sy stem en volg ek my eie kop. Soms werk dit. Maar heel dikwels ry ons ompaaie. Heel dikwels raak ons so lig weg verdwaal as gevolg van juist dit, dat ons nie luister na sy instruksies nie. So, 'n GPS werk vir jou en my eintlik net wanneer ons sy stem volg, wanneer ons doen wat hy sê. Maar dit is ook nie die grootste gevaar nie. Ek dink die grootste gevaar is daai sinnetjie wat hy sê, jy het jou bestemming bereik. You have reached your destination on the right or whatever. Hoekom is dit 'n gevaar? Want broer en suster, elke keer as hy vir ons sê, jy het jou bestemming bereik, dan gee hy eintlik vir jou vals inligting. Want dit is eintlik net 'n, en ek weet nie wat is die Afrikaansie, so verskoon dat ek jy Engels praat of gebruik. Dis eintlik net 'n waypoint. Dis net 'n volgende plek op jou reis waar jy aandoen. Want as jy weer in jou motor klim en jy 'n volgende bestemming intik, dan weet jy, my verblyf hier was tydelik. Want ek verskuif weer na 'n nuwe bestemming. 'n Waypoint. Hoekom sê ek dit is so 'n bietjie misleidend? Omdat ons dikwels onder die indruk verkeer dat as ons op 'n punt kom, dat ons is waar ons moet wees. En dan vergeet dat ons reis gaan voortduur, ook van hierdie punt af. Aan die einde van Joshua se lewe, praat hy met die volk. En dan sê hy vir hulle, soos hier in Joshua 23 vers 14, self gaan ek nou die pad van almal op aarde. En daarmee bedoel hy, net soos enige ander wese, staan ek voor my dood. Gaan ek nou sterf? Met ander woorde, Israel, tot hiertoe kon ek saam met julle of namens julle luister,
na die rigting wat die Here vir julle aangewys het. En hier waar ons nou is, dit is so 'n soort van amper my aardse bestemming. Maar vir julle is dit 'n waypoint. 'n Plek waar julle moet verby beweeg. En dan praat hy met hulle verder. Hy sê vir hulle, julle weet met julle hele hart en siel, dat nie een van al die goeie beloftes wat die Here julle God oor julle gemaak het, onvervul geblei het nie. Almal het uitgekom. Nie een belofte het onvervul geblei nie. So hy herinner hulle aan die getrouheid van God, die ewige getrouheid van God. En sê hy vir hulle, hier waar julle julle nou bevind, dit is presies soos wat die Here eeuwe terug aan julle voorvader Abraham beloof het. En hy het dit beloof en hy het dit gedoen. Op sy tyd ja, want hier waar julle nou gekom het, was 'n belofte aan Abraham. Abraham het hier saam met julle hier gekom, maar tog deur julle het hy hier gekom. Deur julle het julle namens hom ontdek dat God getrou is. Dat hy altyd sy beloftes uitvoer. Alles het op 'n tyd van sy eie. En dan wil hy eintlik vir die volk sê, ek wil hê julle moet dink, dat as julle nou in die beloofde land, hierdie land waar die Here vir julle ingevat het, en waar hy vir julle huise gegee het, waar julle nie gebou het, en landerye van laat oes, wat julle nie geplant het, en olyfbome af oes, wat julle ook nie geplant het, hier waar julle nou in die beloofde land is, die melk, die land van melk en honing, moet julle onthou, is julle nog steeds op reis. Dis nog nie julle bestemming nie. As julle hier aangeland het, waar God julle bedoel het om te wees, waar hy beloof het aan Abraham waar sy nageslag gaan wees, dan beteken dit nie, julle het nou nie meer vir God nodig nie. Dan sê dit juis, onthou waar jy vandaan kom. Dis altyd sinvol om terug te kyk oor 'n mens se lewe. En dit is wat Joshua ook met hulle doen. Hy sê vir hulle, dink 'n bietjie. En dan vertel hy vir hulle hy stukkie tussen vers 3 en vers 12, wat ek nie vir julle gelees het nie. Hy gee vir hulle so 'n voorvlug, en hy sê, kyk terug oor julle geskiedenis. Sien julle volk se voetspore, en sien raak dat God die heeltyd daar was. Dat hy in die tyd van slawerny by julle was. In voor die tyd van slawerny, dat hy by Jakob en sy seuns was, al was het bitter droog, hongersnood. Dat hy by julle was, toe die Egiptenare julle agterna gesit het, toe julle in die woestyn was, toe julle gesukkel het en nie water en kos gehad het nie. Die Here was die heeltyd daar. Kyk terug en onthou wat God vir julle gedoen het. Want dis deur terug te kyk, dat het ons help om ook vorentoe te kyk met geloof en met hoop en met vertroue. En te weet, ons is mense wat op pad is. En daarom wil hy vir die volk sê, hier waar julle vandag is in die beloofde land, dis waar julle vandag is. Maar julle is nog steeds op reis. Moet dit nie vergeet nie. Was my so mooi vrydagoggend, ons het vrydagoggende 5:45, het ons 'n bijeenkomst vir 'n paar manne hier in Patmos. Vrydagoggend praat ons by daai geleentheid oor verliese wat ons ly en hoe ons verliese hanteer, hoe Jesus ons leer om verliese te hanteer. Jy weet, as mense doodgaan om ons, wat maak ons? En een van die manne sit daar so en hy sê, jy weet, almal van ons wil in die hemel kom, maar niemand wil sterwe nie. Joshua sê vir hierdie volk, as julle hier in die beloofde land is, is julle nie by die bestemming nie. Dan is julle eintlik by die begin.
Ek het nou jare terug, en as ek nou reg onthou, dan was het Vanus Rautenbach, wat een story oor RSG gehad het, daai tyd nog Afrikaanse radio stasie of wat ook. Hy het gepraat van, vandag is die eerste dag van die res van jou lewe. Vandag is die begin van die res van jou lewe. Julle ken die uitdrukking, nie? En dis wat Joshua vir sy volk wil leer. Onthou, vandag is net die begin. Elke nuwe dag is 'n nuwe begin. Elke nuwe dag vra dat ons terugkyk, maar elke nuwe dag vra dat ons vir onsself sê, hoe stel ek my in terme van die volgende stukkie reis wat vir my voorlê? En as ons in die beloofde land is, dat beteken is, ons moet nog steeds luister. En ons moet nog steeds aanhou glo en doen. En daarom dat hy voor die volk gaan staan en dan vir hulle sê, ek wil hê julle moet vandag 'n keuse maak. En ons lees dit hier in vers 14 en 15 waar hy sê, betoon dan nou, en dit is net nadat hy vir hulle gesê het, nee, die Here julle God het julle hierdie land gegee wat julle nie so voorberei het, die julle het dit ontvang. Hy die mense voor julle uit verdryf. Julle is hier uit genade, omdat God dit beloof het. Maar dan sê hy, betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders ander kant die Efraat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het ander kant die Efraat of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Hy stel vir hulle voor 'n keuse, want hy weet, 'n verbond het twee kante. God het sy deel nagekom. Tot op hierdie punt het die Here presies gedoen wat hy gesê het. Hy het vir Abraham se nageslag 'n land van melk en honing gegee, beloofde land. Maar die feit dat hulle deel aan God se genade, stel hulle onder 'n verpligting om te kyk na die ander kant van die verbond. Want as God homself aan 'n volk verbind, dan sê hy terselfdertyd, as wat ek vir julle God wil wees, moet julle my volk wees. Daarom die dwang eintlik om 'n keuse te maak. Om vir die Here te sê, Here, ek kies om U te dien en U te volg. En die oomblik as dit gebeur, as die volk kies, dan stel dit hulle voor 'n verpligting. En daai verpligting is om te luister na wat die GPS sê. Om te luister na wat God sê. Nie op te hou luister nie, maar die instruksies te volg. En is so mooi as ons in die einde van hierdie hoofstuk kom, in vers 31, dan lees ons, Israel het die Here bly dien tydens die lewe van Joshua en tydens die lewe van die leiers wat vir Joshua oorleef het en alles ervaar het wat die Here vir Israel gedoen het. Israel het inderdaad gedoen wat hulle vir Joshua gesê het. Hulle het die Here aanhou dien. Wel ten minste tot na die mense wat saam met Joshua leiers was of wat dan nou saam met Joshua geleef het. Ongelukkig was dit die einde van so 'n tyd. Want Rigters, die volgende boek in die Bybel, vertel vir ons heeltemal 'n ander verhaal. Vertel vir ons hoe dat Israel afgedwaal het. Hoe dat hulle die spoor byster geraak het. Hoe dat hulle ander gode begin aanbid het. Hoe dat hulle in plaas van om die ander volke aan te hou voor hulle uitdryf in opdrag van die Here, hoe hulle begin ooreenkomste sluit het met daai volke en dit hulle self gekontamineer het. Ee, is 'n lelike woord. Hoe dit hulle eintlik besoedel het. Omdat hulle nie getrou gebly het aan die Here nie. Jy sien,
Die beloftes van God, en dit sê die Nuwe Testament, as ons nou 'n bietjie Nuwe Testamenties raak, moet ons vir mekaar sê dat die beloftes van God altyd vra vir disipelskap. God verbind homself aan ons. En as ons vandag die nagmaal gebruik, dan kom sê ons vir mekaar, God verbind homself in dit wat Jesus vir ons gedoen het aan ons. Hy kom gee ons die lewe. Maar ons groot probleem, broer en suster, is dat ons vergeet dat dit ons wat die nagmaal neem en het gebruik, onder hun verpligting stel. Want as God homself aan ons verbind, terselfde tyd maak hy van ons disippels van Jesus. Dit is interessant as jy nou die Bybel toepassing op jou selfoon het, dan sal jy sien dat vandag se teksvers is, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Want wat is 'n disippel? 'N Disippel is iemand wat gretig is om aan te hou leer wat die wil van die Here is en hoe Jesus vir ons geillustreer het wat dit is om te leef as kinders van God. As ek en jy Jesus ontvang, dan ontvang ons die verantwoordelikheid om gehoorsaam te gaan leef. En ek dink dit is waar die kerk in ons tyd misluk. Is dat disipelskap begin optioneel raak het vir gelowiges. Jy weet so, jy kan 'n disipel wees as jy wil, maar die belangrikste is om in Jesus te glo. Ons moet hierdie misverstand uit die weg uitruim. Want as jy die beloftes van God opneem, is daar verpligting onder jou, is jy onder 'n verpligting om die instruksies van die Here se woord te volg, om te doen wat hy van ons vra. En dit kos 'n prys. En dis juist waar hierdie stukkie inkom, wat daai man vrydagoggend kwyt geraak het. Toe hy gesê het, almal wil hemel toe gaan, maar niemand wil sterf nie. Niemand wil die prys betaal van om disipel van Jesus te wees nie. En soos wat ons hierse voor die Here se aangesig is, is ek doodseker, broer en suster, daar's nie een van julle wat nie bely dat Jesus ons verlosser is nie. Nie een nie, anders sou jy nie hier gewees het nie. Jy glo dat Jesus verlosser is. Die vraag is net, glo jy dat hy ook Here is? Want daar's 'n groot verskil. Om te glo dat Jesus jou verlosser is, is om dit wat God in Jesus vir ons skenk te ontvang, onsin te maak deur ons geloof. Maar om Jesus as Here te hê, is om hom as GPS te hê. Dit is om sy woord as 'n handleiding te hê, waar volgens ons veronderstel is om te leef. Dit is om 'n disipel te wees. Dis iemand om iemand te wees wat aanhou bestudeer, luister, om te hoor wat die Here vir ons sê, wat hy van ons vra. Selfs al is ons verlos, al het ons daai sekerheid. Hoor jy dat jy nog nie by die bestemming is nie? Ons is steeds mense wat op reis is. Daarom moet ons mooi dink, broer en suster, voor ons hierdie keuse maak waarvoor Joshua sy volk gestel het. En dit is so mooi, nee, as hierdie volk vir Joshua sê, ons dink glad nie daaraan om 'n ander God te aanbid as hierdie God nie. Dan sê hy nee. Julle kan nie hierdie God aanbid nie. En as hulle so half verbaas staan, dan sê hy, hierdie God is 'n heilige God. Hy deel nie sy eer met ander gode nie. Hy is 'n God wat toegewyd gedien wil wees.
En as jy nie bereid is om dit te doen nie, draai nou om. In die tyd waarin ons lewe, broer en suster, moet ons mooi dink oor die eise van disipelskap. En Jesus maak het baie duidelik in Lukas 14, van vers 25, as hy sê, 'n groot menigte het saam met Jesus gereis. Hy draai toe om en sê vir hulle, as iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder, en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs van sy eie lewe. Almal wil hemel toe gaan, maar niemand wil sterf nie, aan sy eie belang nie. Vers 27, iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken nie, en dan gaan hy aan en hy sê, jy kan nie die fondament lê en begin bou en al so, en as jy koste nie bereken het, wat iewers daar, ga jy nie jou werk kan klaarmaak, en dan gaan mense vir jou lag. En dan gebruik hy nog 'n voorbeeld van 'n koning, wat met die koste bereken as hy oorlog wil maak teen 'n ander leer. Of hy moet sy 10.000 man, die 20.000 man van die vyand kan verslaan. Jesus se punt is, bereken die koste. En dan gaan hy verder in vers 33, as hy sê, so kan niemand van julle my disipel wees, as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen nie. Waar lê jou en my sekuriteite? Wie vertrou ons? Ons eie insigte of ons eie planne? Of vertrou ons die Here met ons als? Nagmaal is hier 'n slegte tyd om bietjie mooi te dinkie. Nagmaal is eintlik 'n goeie plek om mooi te dink oor die keuse wat ons maak. En is nie verniet dat die Bybel vir ons sê dat jy 'n oordeel oor jouself kan eet of drink wanneer jy die nagmaal met 'n verkeerde gesindheid en met verkeerde bedoelings gebruik nie. So as jy vandag die nagmaal gebruik, broer en suster, dan kom lê ons ons eie onvermoë om goed te doen en goed te wees, kom lê ons voor die Here neer en ons kom bely dit daarmee. Daarom raak ons gebruik van die nagmaal, raak 'n stukkie skuldbelydenis waarin ons vir die Here sê, Here, ek is gebroke oor my eie onvermoë, my eie sondigheid. Maar dis terselfde tyd 'n stukkie hoop om vir ons te kom herinner daaraan dat net soos wat ons hierdie brood en wyn gebruik, net so kom neem ons dit wat God in Jesus vir ons kom beloof opnuut weer aan. Ons maak dit ons eie. En daarmee sê ons vir hom, Here, kom voed vir my tot gehoorsaamheid. Kom voed vir my tot 'n lewe van dankbaarheid, waarin ek nie net vir u kies as verlosser om vir my die lewe te gee nie, maar en ek vir u opnuut weer kies as die Here van my lewe, wat my lewe moet bepaal, wat my rigting moet bepaal. Kom kies ek u Here, dat u my op hierdie lewensweg sal lei en vir my by die uiteindelike regte bestemming sal bring. Al kos het dat ek my lewe verloor. Dis nagmaal. Kom ons maak ons oë toe en dan wy ons onsself aan die Here opnuut. Weer as sy disippels. As mense wat erns maak, nie net om te ontvang dit wat hy in Jesus vir ons gee nie, maar om hier uit te stap en uit dankbaarheid te gaan leef soos wat hy vra, ons lewens vir hom te gee. Kom ons raak voor hom stil
praat ook self met hom asseblief. Hemelse Vader, uit ons eie skiet ons so ver tekort. En daarom kom bely ons ons onvermoë, ons sonde, ons onwilligheid, ons somtydse slimmigheid om ons eie koppe te volg. En ons wil vandag in alle eenvoud weer vir u kom vra. Here, kom wees ons Here, ons leier, die een in wie se voetspore ons volvolg om by ons regte bestemming uit te kom. Volgens u beloftes. En Here, op weg daarheen wil ons u verheerlik, u deur ons lewe ons Here maak, deur ons gehoorsaamheid. Here, kom vorm ons tot die eer en word verheerlik deur ons woorde en ons dade in alles wat ons doen. Soos nou gaan aansit aan die tafel, wil u by ons gebruik van die tekens van die nagmaal u goddelike doel met elkeen van ons bereik. Amen. Broers, susters, ek wil baie graag, voordat Pieter John en Rona vir ons sing, wil ek sommer vir julle wat gaste is by ons, wat dalkies besoekers is, nooi om saam met ons die nagmaal te gebruik, dan met die erns van dit wat ons gehoor het, wat dit ook van ons vra, 'n lewe van absolute gehoorsaamheid en toewyding aan die Here. Kom ons luister na hierdie lied as voorbereiding tot die nagmaal. Heer Jesus, my redder, Heer, daar is niemand soos U. Laat elke dag alles wat ek doen vol wees van U liefde, Heer. My skuilplek, my trooster, veilige vesting van krag, met hart en stem, alles wat ek het, bring ek aan U. Ewig kom, laat ons sing, kom ons juig voor die Here, sing van sy mag, van sy grootheid en krag. Berge buig neer en die see ruis saam by die aanhoor van sy naam. Ek wil die prys, want U is my skepper. Ek wil die loof met my lewe lang eer. Niks vergelyk met U liefde en sorg vir my. Lieve broers, susters, voordat ons die nagmaal gaan gebruik, gaan ons onsself eers aan die Here verbind. En dit gaan ons doen deur saam die belydenis van ons geloof te doen. So ek dink vandag kan ons 'n slag opstaan en dan doen ons dit hardop saam.
Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ek kan maar sit. Liewe broers, susters, julle het die tekens van die nagmaal by julle. Daarom neem ons die brood, breek ons dit. Wanneer ons dit breek, dan glo ons dat Jesus se liggaam gebreek is tot volkome verzoening vir al ons sondes. Neem dit, eet dit, ontvang dit, glo dit. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat Jesus se bloed gestort is tot volkome verzoening vir al ons sondes, sodat ons ook daardeur tot 'n lewe van dankbaarheid onsself aan hom kan wy. Nadat die Here ons in sy nagmaal geseën het met hierdie tekens van lewe, maak ons sy naam groot deur saam te lees uit Romeine 5 van vers 1 af, waar daar staan: God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dis egter nie al nie. Ons verheug ons ook in swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. En as hy jou en my roep om nou uit dankbaarheid sy liefde te gaan deel, dan sê hy: onthou, ek het my liefde in jou hart uitgestort deur die Heilige Gees wat jy ontvang het. Jy hoef net te gaan deel wat jy ontvang het. Dis al.
Kom ons wy ons self aan die Here. Hemelse Vader, dankie dat as ons nou so voor U stil is, ons ons self aan U kan wy, om wanneer ons van hierdie eerste dag van die reis van ons lewe, of die eerste dag van die reis van ons reis hier op aarde, met U op weg te gaan, om dan te kom vra dat U ons sal lei, dat U ons rigting aanwysing sal gee, dat U ons die moed sal gee om elke opdrag te gehoorsaam en in gehoorsaamheid in Jesus' voetspore te volg. Here, word verheerlik deur ons lewens asseblief. Dankie dat ons terselfde tyd ook kan kom bid vir mense rondom ons wat smag na U liefde. En ons bid dat U ons oë vir hulle sal oopmaak, sodat ons kanale van daai liefde na hulle sal wees. Ons bid vir die nood wat daar in die wêreld is, Here. En terselfde tyd wil ons kom terugkyk oor ons lewe, om ons voetspore te sien waar langs ons gekom het, en om te sien hoe dat U ons geseën het, Here, met alles wat ons nodig het om vir ons tot op hierdie punt vandag in U teenwoordigheid te bring. Dankie vir kos en vir werk en vir klere, vir reën, vir goeie oeste hier in ons omgewing. Maar Here, vanuit die situasie waar het waarskynlik met meeste van ons goed gaan, sien ons ook die wêreld wat in nood is, sien ons dele waar dit nog bitter droog is, waar hulle smag na reën, Here. Sien ons boere wat se lande, se plase afgebrand het. Hoor ons van nog meer plaasmoorde en geweld en swaar kry in ons eie land. En kom pleit ons vir uitkoms. Kom pleit ons vir herstel. Met die wete, Here, dat ons magteloos staan as U nie self ingryp nie. Dankie vir al die voorbeelde van hoe U getrou gebly het aan al die beloftes deur die eeue. En dankie dat ons op grond van daai beloftes wat waar geword het, ook in volkome afhanklikheid van U mag kom staan met ons nood. Lei ons dan hierdie week in, Here, en maak van ons instrumente van U vrede. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Ons sluit af met 'n laaste lied. Soek in God jou sterkte, kry by hom jou krag. Lied nummer 513. Kom ons staan op en dan sing ons al drie die verse daarvan in. Daar is die kollekte in die kerkie. As jy uitgaan, is jy welkom om daar so in die sakke 'n bydra te maak. Kom ons staan op en dan sluit ons af met die lied. Maar ons vecht in Satan.
Seën van die Here, broer en suster, en gaan dan huis toe met die wete dat die Here wat jou stuur ook die een is wat jou toerus met wat jy nodig het om te gaan gehoorsaam wees. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Gaan dan hier, gaan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vraag. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek gaan voor jou uit, maak die pad gelijk, ek is langs jou om jou veilig vast te hou. Ek is achter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sal val, dan draag ek jou. Ga dan hier, ga in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vraag, versprei my lig.